Goeiemôre. Baie welkom aan almal hier vanoggend. Dit is lekker om julle ook hier te sien. Kom daar waar ons sit, draai so klein bietjie na mekaar toe en groet mekaar, groet iemand wat jy nog nie gegroet het nie en ja. Liewe gemeente, vandag hoor ons 'n eenvoudige en 'n diep boodskap dat dankbaarheid nie net iets is wat ons voel nie, maar dit is iets wat ons leef. In 'n wêreld vol gejaagdheid, in 'n wêreld vol klagtes, kom nooi Jesus ons weer om stil te raak vanoggend. Om te sien wat hy vir ons gedoen het. Om terug te draai na hom toe. Soos die man waarvan ons gaan lees in Lukas, en om dankie te sê. Want dankbaarheid is eintlik nie net goeie maniere nie. Dis 'n geloofshouding. Ons gaan die volgende 2 liedere saam sing, juis ook met hierdie doel om vir die Here te kom dankie sê. Vir dit wie hy is, hoe almagtig hy is, vir dit wat hy in ons lewens doen. So kom ons staan op en dan sing ons die volgende 2 liedere saam. Dank
Ons kom vandag om God te dank vir lewe, vir asem, vir genade. Ons hulp is in die naam van die Here wat hemel en aarde gemaak het, wat trou bly tot in ewigheid en nie die werk van sy hande laat vaar nie. Genade vir julle en vrede van God ons Vader en die Here Jesus Christus deur die krag van die Heilige Gees. Amen. Ons gaan nou 4 liedjies saam sing, maar ek wil hê ons moet vir die eerste 2 liedere, kan ons net daar waar ons sit, dit heerlik saam sing. So sit daar, sing dit saam, en wanneer ons begin met Abide With Me, kom ons staan op, en dan vra ons ook die Here om by ons te bly, en dan sing ons ook die liedjie daarna, dat hy op ons sal skyn. So daar waar ons sit, kom ons sing, kom dank nou almal God, en ja, Here, Heilige Here, en dan wanneer dit by Abide With Me is, staan ons op, en ons sing dit saam. Tot
Goed, ek sien nie hier so baie kinders nie, maar as daar dalk kinders is wat wil vorentoe kom, is julle meer as welkom. Dalk staan die familiekamer so 'n paar kindertjies. Hier kom hulle nou. Goed, gaan julle gaan vir my sit hierso. Kom ons sit. Goed, wie van julle onthou my bril van laasweek? Onthou julle hom? Wat se bril is dit nou weer? Dankbaar bril. Sien sy, hy onthou nou baie mooi. So ek gaan nou vir julle, jy was nie hier, maar ek gaan nou weer verduidelik. Okay. So, hierdie bril is 'n baie spesiale bril, né? As ons so na die lewe kyk met ons eie oogies, né, dan sien ons mos 'n klomp goedjies wat nie lekker is nie, né? Soos die maatjie het lekkerder kos, die juffrou is kwaaier as daai juffrou, nê. Maar hier is nou my spesiale bril, as ek hom opsit, nê. Dan sien ek hoe liewe Jesus vir ons wonderlike goed gee. Daai kwaai juffrou probeer jou leer, nê. So ek kan dankie sê vir die kwaai juffrou. Gelukkig het daai mamma, goeie mamma, daai maatjie goeie mamma en pappa wat vir hom lekker kossies ingepak het, nê. So, wat het julle die week? Wat het julle gesien wat julle vanoggend voor dankie kan sê? Is daar ietsie? Enige ietsie? Sê vir my. Dat hy kan lekker ontbyt eet. Wie hou nie van 'n lekker ontbyt nie, nê? Hy is dankbaar hy kan 'n lekker ontbyt eet. Die res van julle? Vir maatjies? Lekker mooi teddies? Is jy? Jy ook, nê? En mamma of pappa, boetie of sussie, nê? Al maak hulle 'n bietjie mal, boetie of sussie is ook goed, nê? Maar nou wil ek vir julle vanoggend kom vertel waarvoor is ek dankbaar. Vandag is eintlik 'n baie groot dag in die kerk. Dit is hervorming Sondag. Verskriklike groot woord, nê? Ons in die kerk hou van groot woorde maak. Het sy vir julle so klein bietjie van hervorming Sondag geleer? Vinnig, nê. Ons is al amper by Kersfees, so ons moet dankie sê vir die jaar, nê. Dit was al Augustus op. Ja, dit is baie vinnig. Dis vinnig om Kersfees op te sit, nê, maar ek wil vir julle nog 'n vraagie vra. Ken julle 'n oom se naam met die naam Martin Luther? Ja, ek sien almal vir ons. Ek hoop van die ouer mense hierso ken die naam Martin Luther. Ok, ek sien 'n paar wat afkyk, so ek sal maar eerder wegkyk nou. Nou, Martin Luther was 'n oom wat baie lank terug geleef het. Hy sien julle daar staan hy daar, nê? Bitter lank terug het hierdie man gelewe. Hy was soos hier in die 1500s, nê? En ons is nou al in die 2000s, nê? Nou, hierdie man het in die kerk gekom en gesê, dit kan nie so lyk nie. Ons moet 'n kerk wees wat 'n familie is van mekaar. Toe hy, sien julle daai deur, die deur wat daar op was, nê, wat hy so gestaan het met die hamer. Toe hy vir die kerk gaan skryf, ons moet lief wees vir mekaar, maak nie saak watter taal ons praat nie, maak nie saak wie ons is nie, ons is een groot familie. So net gou weer daai skyfie vir my op. Toe hy hierdie pragtige roos gaan teken, sien julle aan die kant. Dis 'n pragtige roos om ons te herinner, sien julle in die middel is die swart kruis. Wat herinner 'n kruis ons van? Das sy. Daar sê, hier sê hy vir my die hele ding, ons kan na my huis toe gaan julle. So Jesus het vir ons gesterf, en dit is waarvoor die kruis is, en dan die wit gedeelte daar rondom, is dat Jesus ons heilig maak, en vir ons rein maak, en wit is gewoonlik die teken van vrede. Goed, so regtig waar, ek dink die kleintjies weet alles, hulle gaan volgende Sondag vir ons kom preek. Die blou beteken dat ons eendag vir altyd by Jesus sal wees, en dan nou die groen natuurlik, en die goue ring, eintlik daarom, beteken dat God se liefde het nooit einde nie. So, vir hierdie man, het hy op hierdie dag, baie lank terug, 1516 om presies te wees, het hy gesê vir die kerk, ons moet een groot familie wees. So dit is iets waarvoor ons bedankbaar wees. As nie vir daai oom was nie, dan kon julle nie in die kerk gesit het nie. Dan moes julle by die huis gebly het en mamma en pappa moes vir julle kom leer het wat hulle hier geleer het. So ons is baie dankbaar vir hierdie oom. So,
Hierdie week wil ek julle uitdaag. Julle het nou nie almal 'n bril nie, né? Maar ek wil sien julle sit julle bril. Maak sommer so met julle oë vir my. Maak so met die oë soos 'n brilletjie. Kom, ek wil dit sien. Ouer mense ook, kom sit julle brilletjies op. Daar's hy. So, kyk vir my hierdie week so na alles, né? Alles is sleg en as ek my bril opsit, kyk wat het liewe Jesus alles vir my gedoen. Okay, ek gaan julle volgende week weer vra. Ons is dankbaar. Okay, nou, kom ons spring op. Kom ons spring op. Asai. Ons het 'n lekker liedjie, ek dink julle ken hom al baie goed, ons het hom al 'n paar keer saam gesing. Dankie vir hierdie nuwe môre. Almal, ons kan sommer lekker opsaam en kom ons sing saam, dankie vir hierdie nuwe môre. Sommer bly staan en dan is daar een ding, nee, wat vir ons almal aan mekaar bind, self daai oom wat hoeveel duisende jare terug omtrent geleef het, nee. En dit is ons geloofsbelydenis. So ons gaan vanoggend saam hardop ons geloof bely. So kom ons sê dit saam. Ek glo in God die Vader, die almagtige, die skepper van die hemel en die aarde. En in Jesus Christus, sy eniggebore seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die 3de dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, gemeenskap van die heiliges, die vergifnis van sondes, die opstanding van die vlees en in ewige lewe. Amen. So onthou julle brilletjies die week, né? Gaan julle vra volgende week. Okay, 1, 2, 3. Julle kry geleentheid om die Here weer met die offergawes te dien. Soos julle weet, is dit Oktober maand, so dis ons 10de maand dankoffer. Iets wat Dominee Ewald my mooi geleer het, as jy praat oor enigiets in die kerk, maar jy praat net nie oor geld nie. Julle kan sy stem sommer daar hoor, maar ongelukkig ook die kerk is die uitbou van die koninkryk en sonder bydraes kan ons dit nie doen nie. So ek herinner julle weer, ons mikpunt is 750.000, ons staan tans op 81.598. So die emmertjie is maar nog ons leeg op hierdie oomblik, so ek herinner julle daarvan. So in die kerk, ons kollekteer nie geld nie, ons gee 'n dankoffer, omdat ons dankbaar is vir die Here wat hy ook vir ons gee. Jy kry geleentheid om die Here met die offergawes te dien.
Daar waar ons sit, gaan ons Vader neem ons hande sing, ook om ons in te stel vir die woord van God wat ons nou gaan saam hoor. Ons gaan vanoggend saam lees uit Lukas 17 uit. As daar iemand is wat dit dalk wil opsoek in die Bybel. Lukas 17 vanaf vers 11. Maar voor ons dit doen, kom ons sluit die oë en dan praat ons met die Here. Here ons Vader, ons kom met oop hande en oop harte voor U. Ons weet hoe maklik ons vergeet om net dankie te sê. Ons raak so gewoond aan U seën en dikwels kyk ons eerder na die dinge wat ons nie het nie. Leer ons vandag om met nuwe oë te kyk, om U genade raak te sien in elke asemteug, in elke oggend wat breek, in elke mens wat U oor ons pad stuur. Mag ons in hierdie diens hoor dat ons 'n lied van dankbaarheid moet wees. Dat ons nie net vandag gaan sing nie, maar dat ons elke dag dit uitleef en daai brilletjie opsit en die goeie raak sien. En vir U dankie sê. Amen. Kom ons lees saam uit Lukas 17 uit en ons lees vanaf vers 11. Die opskrif daar is, Jesus genees 10 melaatse mans. Op sy reis na Jerusalem toe, het Jesus al met die grens tussen Samaria en Galilea langs geloop. Net toe hy 'n sekere dorpie wou binnegaan, kom 10 melaatse mans hom tegemoet. Maar hulle bly op 'n afstand staan en roep hard, Jesus, Here, ontferm U oor ons. Toe hy hulle sien, sê hy, gaan wys julle vir die priesters. Op pad daarheen het hulle gesond geword. En een van hulle het, toe hy sien dat hy genees is, omgedraai en God hardop geprys. Hy het voor die voete van Jesus neergeval en hom gedank. Hierdie man was 'n Samaritaan. Toe sê Jesus,
Was daar nie 10 wat gesond gemaak is nie? Waar is die ander 9 dan? Is daar niemand anders wat omgedraai het om God die eer te gee, behalwe hierdie man, wat nie eers 'n Jood is nie? En vir hom sê hy, staan op en gaan huis toe. Jou geloof het jou gered. Tot sover. Corrie ten Boom skryf en sy sê, dankbaarheid is die kortste pad na vrede en die langste pad weg van klagtes. Nou hierdie vertelling van die gebeure in Lukas wat ons nou saam gelees het, stem verskriklik baie ooreen ook met die Ou Testament vertelling oor die genesing van Naaman. Buite hierdie mense is buitestanders wat deur 'n Jood genees word. Beide word gevra om skynbare onbenullige handeling uit te voer voordat hulle genees word. En in beide gevalle lei hierdie daad van gehoorsaamheid tot genesing. En beide se reaksie is om vir God die eer te gee. Hierdie genesing in Lukas is nie eintlik iets snaaks op hierdie oomblik nie. Dis nie eintlik iets ongewoon nie, want hy het in 3 jaar 'n klomp wonderwerke gedoen. Maar wat anders was hier, was hierdie interaksie wat hy gehad het met hierdie Samaritaanse man. Nie hy is iemand wat 'n Jood is, wat hulle eintlik van hou en 'n goeie voorbeeld is nie. Dit is iemand heeltemal buitengewoon wat hy genees. Jesus is op pad na Jerusalem toe. Dis nou nie eintlik vir hom 'n toeristepad nie, maar die pad van lyding en die kruis. Hy loop deur die grensgebied tussen Galilea en Samaria, daardie plekke waar mense uit verskillende agtergronde mekaar eintlik maar net wantrou. En uit mekaar se pad uit bly, want hulle wil nie naby mekaar kom nie. En dis hier, op die grens wat hy dan hierdie 10 melaatses teekom. Op 'n grens, want melaatsheid was nie net 'n siekte van die vel nie. Dit was eintlik ook 'n sosiale vonnis gewees. Hulle moes buite die dorp bly. Hulle moes wegbly van die mense af, want hulle was onrein. Afgesny van familie, van kerk, van gemeenskap. Maar hierdie melaatses roep nie uit dat hulle onrein is nie. Wat hulle eintlik moes doen, as iemand van naby hulle kom, moes hulle uitgil, onrein, onrein, sodat niemand naby hulle kom nie. Maar die oomblik wat hulle Jesus gewaar, sê hulle vir hom, Jesus Meester, ontferm U oor ons. Nie net maak ons gesond nie, maar gee ons genade. En dis eintlik maar die eerste gebed van elke gelowige ook. Here, help my. En Jesus hoor dit. Hy sien hulle nie as hierdie groep ongelowiges en ellendiges en onreine mense nie. Hy sien hulle as mense wat hy liefhet. Soms dink ons dat ons regtig net dankbaarheid kan bewys en dat dankbaarheid eintlik net begin as alles regloop in jou lewe. Maar hier sien ons dat dankbaarheid eintlik by daai groepe, daai geloof kom. Selfs in tye waar dan alles skeefloop. Jesus antwoord hulle nie met 'n aanraking of 'n groot wonderteken of een of ander wolk of 'n aardbewing nie. Hy sê net, gaan wys julle vir die priesters. En toe hulle omdraai en na hulle self kyk, is hulle gesond. En dis geloof. Gehoorsaamheid, nog voordat iets groots of wonderliks gebeur, dan weet jy in jou alledaagse dinge, hier gebeur goed met jou. En terwyl hulle nou omdraai en normaalweg stap, is hulle gesond. Soms werk God ook so in ons lewens. Die wonder gebeur langs die pad van gehoorsaamheid. Daar's nie mis groot wolke, 'n aardbewing of iets groots wat gebeur nie. Sommer terwyl jy besig is op hierdie pad saam met die Here, gebeur daar dinge. Daar waar jy kies om God te vertrou, word jou lewe skielik anders. En jy besef hoe die Here in en deur jou werk. Baie mense sê dat hulle glo en hulle sê ook dat hulle die regte dinge doen en hulle hou vas aan hierdie geloof. Maar dan as jy na hulle lewe kyk, dan sukkel jy so bietjie om die geloof enigstens raak te sien. En daarom sê die Here dat nie almal wat die regte dinge doen en sê noodwendig geloof het wat 'n mens red nie.
Hierdie teks is baie spesiaal. Daar's eintlik 2 groot wonderwerke. Die eerste een natuurlik die genesing. In hulle desperaatheid wat hulle uitroep tot die Here en ons lees in hierdie verhaal is die groot wonder dat Jesus glad nie teleurstel nie. En hy genees hulle. Sonder 'n groot moment maak hy hulle gesond. So kan hulle uit hierdie isolasie uitkom. So kan hulle terugkom in die gemeenskap in. Want hulle is gesond. En dan die tweede groter wonder eintlik van die 2 voel dit vir my, is dat daar een persoon omdraai en gaan dankie sê. Die enkeling wat omdraai, onderstreep ook die feit dat dit onwaarskynlik is, dat dit eintlik van nature self gebeur. Toe Lukas hierdie verhaal vir Theophilus skryf, was Theophilus se reaksie waarskynlik een van geskoktheid, want dit is ondenkbaar dat 10 mense wat God se wonder aan hulle lyf gevoel het, net een kon omdraai en dankie sê. Hierdie ongeneeslike siekte, hierdie terminale siekte wat uitgedryf het buitentoe, wat hulle nou heeltemal van genees is, wat hulle nou weer terugsit in die samelewing. En net een kan dankie sê. Die groter skok vir meeste mense in hierdie teks is natuurlik die Samaritaan. Vir ons is dit nie so 'n groot storie nie, maar vir hulle was dit. Samaritane was die teenoorgestelde van die Jode. Samaritane moes nie gesien geword het naby 'n Jood nie. Hulle was ook uitgeworp en uitelik. Niemand praat met die Samaritane nie. En weer eens kom Jesus en wys 'n totale ander manier van doen. Hierdie Jode het gedink, hulle het die geloof. En die Here kom en hy maak hierdie Samaritane gesond, hierdie Samaritaan spesifiek, en hy draai om en sê dankie. Met hierdie gebeure kom draai dit eintlik weer alles op sy kop. Heeltemal op sy kop. Vers 18 sê, is daar niemand anders wat omgedraai het om God te eer, behalwe hierdie man, wat nie eers 'n Jood is nie. Selfs Jesus is in skok. 1 uit 10 is mos nou nie eintlik 'n slaagsyfer nie. Die slimmes onder ons sal nou sê 10%. Net 10%. Daar is mense wat hierdie verwagting het van geloof. Daar is mense wat in die wêreld rondloop en net verwag alles moet gebeur, maar wanneer daar gevra word van jouself iets, nie eens bereid is om enigstens om te draai nie. Daar gebeur iets ongeloofliks. En in daardie oomblik kom wys dit net weer eens dat dit maak nie saak wie jy is nie. Wanneer jy regtig aangeraak word deur God, wanneer dit jou gryp, wanneer daar iets binne in jou gebeur, dan verander die manier wat jy praat, wat jy dink, wat jy reageer. Iemand sê dit soos 'n 3-jarige seentjie wat 'n Kersgeskenk gekry het en eintlik half met hierdie selfsugtige opgewondenheid hierdie ding oop skeer en met die speelding gaan speel en weghardloop en nie omgee waar dit vandaan gekom het nie. Hy het hierdie speelding gekry. En so maak ons baie keer met die Here. Ons ontvang en ons ontvang en ons ontvang en eintlik is ons so besig om weg te hardloop met die lewe dat ons nie omdraai nie. Dat ons nie vir 'n oomblik opkyk en God daarin raak sien nie. Hierdie dinge raak vir ons so natuurlik dat ons eintlik heeltemal vergeet dat dit 'n gawe van God is. En dit is ware geloof. Om God raak te sien in al hierdie dinge. Hierdie ware geloof wat 'n mens red. Wys hierdie teks so mooi vir ons. Dit gaan nie oor waar ek vandaan kom nie. Dit gaan nie oor hoe ek groot geword het nie. Dit gaan nie of ek in die NG Kerk of waar ek is nie. Dit gaan oor die feit dat ek waarlik in God glo. Net miskien kan dit in jou geestelike joernaal sin maak om 'n lysie te begin maak van dit wat jy ontvang. 'n Lysie te ontmaak van dit wat jy as selfsprekend aanvaar. Hierdie Samaritaan het seker nie lekker geweet wat hy alles by Jesus moes gaan doen het nie. Hy het nie geweet hoe om by Jesus uit te kom om dankie te sê nie, en in 'n eenvoudige manier sê hy net dankie. En dit oorweldig hom. Wat daar dan gebeur, mag vir ons help met ons eie manier van dankie sê. Ons lees, een van hulle het toe hy gesien het, genees is omgedraai en God hardop geprys. So hoe sê ons dankie?
Die Griekse woord doxasso sê daar om God te eer, om vir God die erkenning te gee vir sy goedheid, om God te prys. Dit is mos baie maklik om vir iemand eerder dankie te sê vir dit wat hulle doen. Dit is baie makliker om te dink, joh, ek het nou hard gewerk, nou het ek dit gekry. Dit is baie makliker om te dink, hoe wonderlik is ek, 'n klop agter die skouer te gee vir alles wat ek reg gedoen het. Maar gee ons die eer vir die Here. Sê ons dankie. Die tweede ding wat hy doen is, hy het voor die voete van Jesus neergeval. Ek het gewonder, waarom het hy voor Jesus neergeval? Letterlik staan daar dat hy op sy gesig geval het voor Jesus. Om op jou gesig te val was 'n aanbiddingsmanier. Dit was 'n manier om eintlik vir die Here te sê, hier is ek volledig. Ek gee myself aan U oor. Ek gee alles van my. As ons nou in die reformatie dink, in die hervorming Sondag, dan hoor 'n mens eintlik Jesus se woorde aan die kruis. En hoe hy alles van homself gegee het. Sodat ons kan lewe. Sodat ons vergewe is. Hy het jou skuld gedra. Dan sê hy ook, en hom gedank. Letterlik, om jou goeie gawes vir iemand te gee. Dis nie net 'n woordding nie. Dit is baie meer as dit. Dankie sê het baie meer te maak met alles wat in my is, alles wat ek doen, alles wat ek sê en oorweeg en doen en uitgaan in die wêreld mee. Dis nie net dankie nie. Dis baie meer as dit. Dis om voor Jesus dankbaar neer te val, alles van jouself te gee. Dit is ware dankbaarheid. Ons kom terug by, wat is die geloof wat 'n mens dan nou red? Wat is hierdie geloof wat hy hiervan praat? As hy sê, jou geloof het jou gered. Wat in hierdie man se geloof het werklik die verskil gemaak? Eintlik is dit nogals heel voor die hand liggend. Die wonderwerk wat Jesus in hierdie man se lewe gedoen het iets binne in hom veroorsaak. As jy werklik glo dis God wat aan die werk is daar iets anders wat binne in jou gebeur, dat jy weet dis hy. Maar dan word dit 'n gee-ding. Dit is soos ons wat kom met alles van ons alles, letterlik alles, eintlik soos 'n sak van Kersvader, soos ons nou nog gehoor het oor Kersfees wat op pad is, en voor God bring en sê, dis joune. Sê vir my hoe ek dit moet gebruik. My hele geskenkgesak vol, alles van my is joune. Ons het eintlik maar soos geestelike boemelaars geraak. Dit laat my baie keer dink aan die bedelaars by die stopstrate of die robotte. As hulle jou sien, dan kry hulle vreeslike swaar uitdrukking op hulle oë. Sommige kan sommer nie eers iewes skielik meer loop nie. Hulle gooi die gesig skeef en hulle vra vir jou so mooi, hulle het nog niks gehad om te eet nie. Hulle gee vir jou hierdie wonderlikste titels partykeer. Joh, ek was al allerhande goed genoem. En dan as jy iets vir hulle gee, meeste van die kere gryp hulle dit, sê nie dankie nie en loop weg na die volgende kar toe om iets te kry. Gewoonlik so klein bietjie gelukkig vir 'n oomblik en dan by die volgende kar, dan is dit weer die hele storie van vooraf. En iemand vertel dat hulle nie altyd vir die mense iets gegee het nie, en toe op 'n dag, toe maak die ou, toe hy agter verbyloop, asof hy die motor se een lig probeer uitslaan. En die ou het verskriklik groot geskrik. Maar ons besef, ons maak ook soms so met die Here. As ons iets wil hê in ons lewe, dan bid ons. As ons hê iets moet regloop, dan het ons tyd vir die Here. Dan maak ons seker die Here hoor ons en ons sê dit oor en oor en oor in elke vorm wat ons moontlik kan. En dan as ons dit nie kry nie of dinge anders loop, wil ons ook maar soms iets uitslaan, soos 'n lig op 'n kar. Dan is ons ook maar ongelukkig, soms kwaad, wanneer die dinge gebeur. Sy battery is pap, daar gaan hy nou weer. Dit maak nie saak wat die Here al in hierdie aardse lewe vir my bevredig het nie, dis om die heeltyd vir elke liewe ding in my lewe. Dit maak dat ons hierdie begeerte in ons binneste het. Dit maak dat ek wil dankie sê vir elke
Toets 1, 2, 3, daar is hy. Goed. Dankbaar dat ons nog 'n mikrofoon het om mee te kan praat. Die hele punt van dankbaarheid en dit wat ons eintlik vir mekaar vanoggend wil sê is dat Jesus, God, die Gees, wat dit ook al vir jou op daardie stadium beteken, gee vir jou goed. Maar as jy nie in ware geloof glo dat dit van God afkom nie, gaan jy sukkel om dankbaar te wees. As jy nie kan raak sien dat al die kere wat jy gefaal het, die kere wat jy weggeloop het, die kere wat jy gedink het dat jy is en God nog steeds voorsien het nie, dan moet jy vir jouself afvra, waar lê my geloof? Waarmee is ek besig? Nou ons het al oor en oor vir mekaar hierdie laaste paar weke gepraat oor dankbaarheid. Hoe doen ek dit? Wat doen ek? Al daai dinge. En die heel eerste een wil ek nou weer vir ons onder ons aandag bring is, begin jou dag met 'n dankie. Voor jy dink aan alles wat moet gebeur, voor jy dink aan alles wat jy nie het nie, sê dankie. Dankie dat ek my oë oop kan maak, dankie dat ek kan asemhaal, dankie vir die lig, dankie vir my mense. Dankie God, dat jy oor my gewaak het. In die tweede plek, sien die hand van God in die gewone dinge. Die feit dat jy kan hoor, die feit dat jy kan sien, dat jy kan loop, dat jy kan werk, dat jy kan lief hê. Dit is alles net genade. Die derde ding, wees die een wat omdraai. In 'n wêreld van 9 wat net gaan aangaan met die lewe, wees daar een wat terugdraai. Wees die 10% wat omdraai en terugdraai en sê, dankie God. In die vierde plek, laat jou dankbaarheid jou getuienis wees. Want wanneer jy dankbaar leef, wys dit vir ander mense wie jy is. Wys dit waarin jy glo. En dan word jy hierdie wandelende getuie van God. En die laaste ding wat ons vanoggend nou geleer het is, laat jou dankbaarheid 'n gee-ding word. Gee jouself. Gee jou vrede en deel dit met ander. Gee jou tyd. Gee jou liefde. Gee vir ander. Want dit is wat God van jou vra, en die belangrikste, gee jouself aan God. So kom ons gaan uit hierdie week en ons dink anders. Kom ons sit ons dankbaarheidsbrilletjie nou op. Moet ons hom nou denkbeeldig vir 'n oomblik doen. En gaan sien wat die Here vir jou doen. Gaan kyk, beleef dit. En draai om en sê dankie. Amen. Kom ons sluit die oë en daar waar ons sit, gaan ek weer vir julle 'n oomblik gee om met die Here te praat en dan sluit ek vir ons af. Here ons God, ons wil vandag saam met die Samaritaan terugdraai na U toe. Ons wil op ons knieë, op ons gesig voor U val en sê, dankie Here, dankie vir lewe, vir genade, vir vergifnis. Dankie vir 'n man wat hoeveel 100 jaar terug besluit het, genoeg is genoeg, die kerk moet oop wees vir almal. Leer ons om nie net vandag dankbaar te wees nie, maar elke dag. In ons huise, in ons werk, in ons pyn, in ons vreugde. Maak ons dankbare getuies, sodat mense kan sien dat ons deur U leef. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus. Amen. Ons gaan nou ons laaste lied saam sing, God roep ons om met woord en daad. Maar voor dit wil ek net so 'n bietjie aandag bring aan die paar aankondigings wat daar is. Julle sal sien, ons het oor 2 weke 'n hoender wegneem ete.
Asseblief bestel vir julle, dis lekker hoender en slaaie. Al die inligting is daar vir julle op die familienuus. So nie volgende week die week daarna, ons moet net asseblief bestellings plaas by Jolandi, as julle saam met hoender wegneem ete wil hê. En dan die kerk se klerewinkel, hulle sê hulle is so oorvol, hulle het nou besluit om 'n uitverkoping te hê. So hierdie Vrydag die 31ste tussen 10 en 12 asseblief kom koop by die klerewinkel. Hulle sê dit gaan baie goeie pryse wees. Kom koop daar 'n bietjie van die klere dat die klerewinkel ook so 'n bietjie weer leer kan word. So Vrydag 31ste tussen 10 en 12. Kom koop asseblief bietjie klere daarso. Goed julle, ons gaan afsluit met die woorde van God. Roep ons om met woord en daad sodat ons ook erken dat ons hierdie getuie sal wees. So kom ons staan en dan sing ons dit saam. Roep ons om met woord en daad verander leef en werk. Hy roep ons weer sy woord en gees en maak van ons sy kerk. Hy kies bewaar en onderhou, hy inspireer en bou. Geloof dat deur die liefde wat al aanblyf groei maak sterk. Ek hoor U roep, ek ken U stem, ek luister na U woord. Laat Here ons gehoorsaam wees en diens ons ware dood. Maak alle grote vrugte wees, o Vader, Seun en Gees. Deur omgee met uitreik leer, gaan ons met blydskap voort. Gaan nou in vrede, met oë wat sien, met harte wat onthou, en met hande wat dankbaar is. Die Here sal jou seën en beskerm. Die Here sal tot jou redding verskyn en genadig wees. Die Here sal jou gebede verhoor en vir jou vrede gee. Heer, ek maak U sien my eie, en U woord is soos 'n straal.